Jy luister Mielie FM saam met my, Sharadel Venter. En vandag is ons hier so saam met Sureta en Megan van Villa Avianto. Hi dames, hoe gaan dit? Gaan goed. Baie goed, dankie. Is lekker weer eens om hier by julle te kuier en baie dankie vir die voorreg. Ag, baie dankie vir julle. Dis altyd so lekker om van julle te hoor, veral omdat julle so besig is met die gemeenskap en betrokke raak. Ek wil net graag by jou hoor, Sureta. Ek sien julle het 2 weke wat verskriklik besig is by Villa. Sal jy my 'n bietjie daarvan kan vertel? Ja, ons sien opgewonde uit. Eerskomende Saterdag het ons 'n Child Protection Walk in samewerking met Engo, Childline en die VVA. So die registrasie so van 7:30 af, waar ons die hele Bloemfontein uitnooi om te kom saam stap. Waar hulle dan nou ook dan uitgenooi word om nie bederfbare produkte asook toiletware vir die kinders saam te bring. Daarna stap ons dan 'n gemaklike 3 kilometer, so mense kan ook met hulle hondekinders kom saamstap aan 'n leiband. So ons sien vreeslik uit om almal eerskomende Saterdag 7:30 by Villa Avianto te verwelkom. Ag, dit klink sommer soos vet pret wat daar so aan die gang is. En dan het ek ook 'n voeltjie hoor fluit, julle het 'n Health and Wellness Expo wat ook nou om die draai is. Kan julle my bietjie meer daarvan vertel? Ja, die Health and Wellness Expo loop saam met die Childline Walk. So, dis ook 31 Mei van 8:00 tot 3:00 en die ingangsfooi is net R35. Ons is baie opgewonde. Daar gaan 6 kundiges advies gee oor onderwerpe soos geestelike gesondheid, natuurlike aanvullings en hoe om pynvry te leef. Daar gaan ook 'n demo wees oor hoe om jouself te genees met kos. Ag, dit klink fantasties. Ek gaan so by Megan aansluit. Dit is dan ook omtrent 25 uitstallers wat gaan uitstal, wat spesifiek nou op gesondheid en welstand aspekte gaan konsentreer, soos organiese kosse, natuurlike sappe, heuning, organiese hoender, olies, rooibosprodukte, natuurlike skoonheidsprodukte, en dan gaan 'n biokinetikus dan ook met ons programme doen hoe om pynvry te leef. En dan Discovery Health gaan daar wees en dan finansiële instansies, byvoorbeeld African Bank gaan daar wees en SureX wat vir ons ook gaan leer hoe om jou finansies oordeelkundig te bestuur. Jessie, dit klink regtig soos 'n opvoedkundige naweek wat voorlê. Dan natuurlik ook waarvoor julle bekend is, julle Franse mark wat ek gehoor het is die 7de Junie. Kan julle my 'n bietjie daarvan vertel? Ja, so hierdie is ons winter Franse mark. Dit is in samewerking met Bloemnuus. Dit begin ook 9:00 tot 3:00, ook net 'n R35 ingangfooi. So ja, jy kan verwag jou gewone hoë kwaliteit uitstallers en hierdie keer konsentreer ons op ons wintergeregte. So ons gourmet soppe en dan jou koffies en chocolate croissants wat ons baie bekend voor is. Ons het dan ook 'n nuut aangebiede kinderarea wat deur Villa Bounce aangebied gaan word. En dan het ons klomp plaaslike kunstenaars wat gaan optree. En ons is baie opgewonde oor Emily Dangwa met haar Franse musiek. En alles dan met Franse klanke, so die musiek van die dag gaan ook Frans wees. Ag, dit klink asof dit baie lekker gaan wees en ek is so opgewonde om deel te wees van julle besige skedule. Dankie baie dat julle gekom het. Baie dankie vir julle.